24 Maart. Ook hierdie lesse moet ons leer. Vergifnis. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. Kolossense 3 vers 13. Die geloof van Jesus Christus beteken vooruitgang. Dit beteken om gedurig 'n hoër en heilige standaard na te streef. Die Christen wie se hart aangeraak is deur die skoonheid van die Heiland se karakter, moet doen wat hy in die skool van Christus leer. Ons moet skrander leerlinge in die skool van Christus wees, om die dinge wat hy ons van dag tot dag leer, maklik aan te leer. Ons kan nooit volmaaktheid van karakter bereik as ons die stem van God nie hoor en sy raadgewing nie gehoorsaam nie. Hierdie onderrig is nie net van toepassing op diegene wat geen beproewing gehad het om 'n afkeer in hulle broeders te skep nie, maar dit is van toepassing op hulle wat seer gemaak is, wat op geldige gebied verontreg is, wat beskuldig en gekritiseer is, wat misverstand en miskenning moes verduur. Hierdie persone moet nie toelaat dat haat in hulle harte inkom of dat verkeerde gevoelings opkom wanneer hulle diegene sien wat hulle seer gemaak het nie. Soos Christus sal ons ons vyand vergewe en geleentheid soek om aan diegene wat ons kwaad aangedoen het te toon dat ons hulle siele liefhet, dat ons aan hulle sou goed doen as ons kon. As diegene wat ons kwaad aangedoen het nog steeds daarmee volhou, moet ons probeer om ons met ons broeders te versoen volgens die Bybelse plan wat Christus self aanbeveel het. As ons broeders weier om hulle met ons te versoen, moet ons nie oor hulle praat of hulle invloed probeer afbreek nie, maar hulle aan die hande van 'n regverdige God toevertrou wat alle mense regverdig oordeel. Die jong mense gee miskien voor dat hulle groot liefde vir die saak van God het, maar solank hulle hulle nie met hulle vriende versoen nie, is hulle ook met God onversoend. Dit is hierdie selfsugtige gevoelings wat gekoester word wat die seën van God uit ons harte en huise uithou. Laat die liefde van Christus in die hart invloei om die karakter te verander. Anders sal ons nie kinders van God wees nie.